Ons is hier by KragDag Kaap, die Sakeliga KragDag Kaap, naby in Morrison, naby Mamesbury, en ons praat nou hier met Leandri van RFID Experts. Nou, Leandri, dit lyk vir my julle te julle verskeidenheid produkte hierso. Vertel ons 'n bietjie, wat is julle spesialiteit? Ja, goeiemôre. Ons werk basies met RFID tegnologie, dis in ons naam. So dit is basies die tags wat 'n mens op die skape of beeste, enige vee, ons doen varke ook, sit en dit werk basies soos hulle dit help 'n mens om jou plaas beter te bestuur met datahantering. Dit maak dit meer makliker. Wat op daai tag gelaai kan word is enigiets van sy geboortedatum totdat sy geslag, waar mense dit gekoop het. En enige ander informatie wat een mens kan dink. Je kan selfs die feese ma pa se naam daarop sit, as een mens daai informatie het. En dan werk daai tegnologie saam met ons skale hierso. Hierso voor ons is ons startmaster. Hy is ons outomatiese 5-way drafter. Basis wat hy doen, hy klas die vee wat in hom inhardloop teen gewig. So jy kan dan omprogrammeer dat hy meer as 50 kg gaan reguit, as hy onder 40 kg gaan regs uit en so voort. Jy kan hom in 5 dele opsplit. Ons skale het ons ook in ander groottes. Ons doen 3 ways ook en dan doen ons beeste en varke ook, ja. Nou, sê my, dit begin vir my lyk dat wat diere betref, dat elke dier omtrent as hy gebore word, kry nou so ding en die ding kan hom volg vir die res van sy lewe. Ja, ons as daar genoeg boere in Suid-Afrika dit kry, kan 'n mens later aan die skaap koop met die tag aan, dan het die hele skaap sy geskiedenis op. Jy kan sien hoe vinnig het hy op gewig opgetel, hoe was sy wolproduksie in die verlede en so voort. En jy kan selfs opsit as hierdie skaap geneig is om tweelinge te kry of meerlinge te kry. En ja, dan weet die mens basis wat die mens koop. So as allemaal in Suid-Afrika min of meer meer gevorderd raak in hierdie tegnologie, dan gaan het baie meer veiliger voel om 'n skaap aan te koop. En sê my, help hierdie ding dalk ook met vee diefstal? Ongelukkig nie. Ons is meer in die datahantering, maar ja, ons wil graag kyk in die toekomst as ons dit kan doen. Daar is ongelukkig baie uitdagings daarvoor, tegnologie gewys, maar ons hoop dit is naby in die toekomst, ja. Baie dankie. En wie is julle typiese teikenmark? Is net boere of miskien mense wat op plotte bly? Wie kan baat vind by julle produkte? Wel, ons kan selfs tot groot boere skale verkoop. Ons het ook kleiner skale wat manual is, wat die alledaagse boer ook kan gebruik. Ons het iets intussen met die 3-way automaties. Hy is ook automatische stene, maar hy is nie so groot nie en hy is ook nie so duur nie. So ons het heel wat 'n verskeidenheid vir boer om van te kies, wat vir hulle beter sal pas, ja. Baie dankie, Leandri. So hier van KragDag af, doen jou eie ding.